Welkom terug hier by die groot ontbyt. Ons gaan nou al die pad Philadelphia toe. Ons gesels vanoggend met Sia, ook beter bekend as Jana Viljoen, en sy is 'n musikant. En ons gesels oor Voice of the Speechless. En dit gaan, dit is baie interessant, ek dink dit is baie inspirerend, geweldig roerende video wat ons gaan vir jou sê om te gaan kyk. En dit gaan oor kinders met gestremdhede en dan hoe hulle gehelp het met musiek en video's. So, goeiemôre Jana, hoe gaan dit? Hoi, goeiemôre, gedaan by julle. Aan die gang, ek hoor dit is so 1:30 daar by jou in die oggend. Yes, ons is so 6 ure agter julle. En almal slaap tenminste nou nie. Hulle slaap stensig. Hoor Jana, kom ons begin eens by die begin. Waar het jy groot geword in Suid-Afrika? Weet jy, ek was gebore in Welkom en in die Vrystaat en toe so tussen Welkom en Pretoria groot geword. So half Vrystaat, half Transvaaler. Ok, en dan hoe lang is jy in Philadelphia? Weet jy, ons is al so 6.5 jaar aan en af hierso. Ons was ook so tussen Suid-Afrika en Amerika. So ja, ek voel me al soos 'n local hierso. En nou, dit is my vreemd, hoe het julle spesifiek in Philadelphia opgeëindig? Want ons praat baie met mense, maar jy weet, baie mense gaan Canada toe, baie gaan New Zealand toe. In Philadelphia, al wat ons weet, is Streets of Philadelphia, die film. En een paar TV-reeks, ek denk Law and Order en weet nie wat als nie, maar hoe was die route om daar op te eindig en wat doen julle nou vir 'n lewe? Weet jy, ons journey, so het begin, ons het 4 kinders en 3 van ons kinders het speciale behoeftes en ek en my man het hoog en laag gesoek vir die beste therapie of plek wat ons kan kry om ons te help om ons kinders ten volle te ontwikkel. En ons het een plek in Philadelphia gekry wat ouders help om thuisprogram met hulle kinders te doen. En ons het toe gekom vir die kursus en toe het ons kinders gewerk en ongelooflike resultate gekry. En toe later geskuif na Family Hope Center wat ons gehelp het met ons kinders. En weet jy, die resultate was so mind-blowing dat ons het besluit het, in plaas van om op en af te vlieg, gaan ons hier met bly. En ons hart was ook van die begin af om hier die selfde therapie technieke na ander Suid-Afrikaanse speciale behoefte ouers te bring, sodat hulle kinders ook die resultate kry. So ja, that's how we got here. En nou moet ek vir jou vra ook, as jy bietjie kan uitbrei, as jy sê 3 van julle 4 kinders het speciale behoeftes. Ek dink daar seker goed wat algemeen is, ek het nou die video ook gekyk, ons gaan nou uitkom by die video wat jy gemaak het, die muziek wat mense wêreldwyd vir jou video's gestuur het. So wat is precies die uitdagings? Weet jy, my oudste dogter het 'n beroerte gehad toe sy 1 jaar oud was. En toe was sy basies verlam aan die regterkant en sy het al haar spraak verloor en gedeelte van haar sig. En intussen het sy so verbeter, sy is in een hoofstroom school en sy is in een wonderlijke jong dame wat ongelooflike gesprekke voer met die mens, maar dit was Kay Nike se story. En ons tweede kind is Kian, hy is gebore met Down syndroom. Hy doen ook baie goed op die oomblik. Ons derde kind Leo is op die autistiese spectrum en het gegaan van iemand wat amper nooit praat nie, wat nou verskriklik praat. En ons vierde een is Abigail en sy is al boeties en sisters die grootste aanmoediging. Ja, so dis hulle. Ok, ek het jy verloor, daar skies toch. Jana, ek wil gauw by jou hoor ook, jy weet, as jy nou sê, die by jou een kind wat nie probleme het nie, hoe is dit, helemaal nie een uitdaging nie, maar ek kan dink, mens, dis een dynamika wat die ouer moet beheer en regtig ook aan aandag gee, want ek dink baie kinders voel ewe skielik, maar weet, baie aandag gaan na die ander toe. Weet jy, ons het van die begin af, alles as een gesin saamgedoen, toe ons hierdie thuisprogram gedoen het, het ons haar ook met alles betrek en ook haar programmiekie vir haar gehad. En ek denk, jy weet, ons situasie is, jy weet, obviously anders. Gewoonlik is het, sê nou maar 3 kinders sonder speciale behoeftes en dan 1 kind met speciale behoeftes waar sy al van die minderheid is. Maar ons spandeer baie tyd aan haar en maak seker dat sy ook haar plekkie kry. En ek denk die een ding wat sy nou die dag ook vir my gesê is, het sy het besef, jy weet, het vir my gesê, mama, as ek het gesien wat julle doen, as een van ons in die moeilijkheid is, you stop at nothing to help us, en ek weet, julle sal die selfe vir my doen. So dit was vir my, dit is vir my baie beteken, en ek, jy weet, ek denk, soos met enige dynamika in die verhouding, het ek baie ander verhouding met elke een van my kinders,
Maar ja, ons maak seker ons spandeer genoeg tyd met haar. Sy is baie feisty en ja, ons geniet haar baie. En hierdie is nou die, vir die mooie deel, ons kom nou by die mooie deel van hierdie story in terme van met die lockdown, ek weet Amerika nog steeds is redelik in chaos gedompel, hier by ons in Gauteng, die Kaap het geweldig gevoel, ons begin het nou voel, maar jy het nou gesels met iemand wat sy kind verswakte immuunstelsel gehad het in lockdown, wat gaat die kon uitgaan nie, en dit het hierdie ding by jou losgemaak van lonely together, en ek dink ook, weer eens, ek dink vir 'n sekere ouderdom kind is baie makkelijk om te verduidelik die reels rondom lockdown en wat hier gebeur, en ek dink ons het nog nie idee wat die sielkundige impak was op gewone kinders nie, en dit het jou gemotiveer om te sê, kom ons doen, skryf hierdie liedjie Lonely Together, en mense het vir jou video's gestuur, maar uit 18 families reg oor die wêreld, van Suid-Afrika, Nigeria, VSA, en julle het hierdie video gemaak, so hoe het daai gebeur en wat is die proses? Weet jy, die aanvanklike idee met Voice of the Speechless was om, jy weet, te gaan in verskillende lande toe te vleg en dan met 'n kameraman to capture the sounds and the day in the life of, jy weet, verskillende gesinne. En needless to say, met lockdown was my vlugkaartjies, dan het ek so eintlik Suid-Afrika toe gekom en in my, dus het gekanselleer. En ek was nogal devastated, want ek tog toe ek gaan hierdie project, jy weet, op die ijs moet sit. Tot ek eendag met 'n mama praat, wat vir my sê, jy weet, as hierdie lockdown is, ons ek al 6 jaar in lockdown, want dit is ons lewe is. En weet jy, in die oomblik, toe tref die lirieke my, to you it's a new normal, to me it's just another day. Trapped between these four walls, like I'm locked in my body every day. En toe besef ek, op die oomblik, this is the perfect moment to tell that story. Jy weet, ons allemaal was as te ware of forceer in en die skoene van baie individue met special needs, wat baie jy weet, uitdagings het en vasgevang voel in hulle lywe, want they're so bright, but they can't always express that. En toe besef ek net, dit is dit, en ek het toe uitgereik met klomp gesinne toe, en vir hulle gevra, dit is wat ek wil doen, dit is my hart, wil julle saam met my die story vertel, wil julle collaborate. En toe hierdie klomp gesinne, jy weet, sommige video's op hulle foon geneem, ons het hulle bykie, jy weet, riglyne gegee hoe om hoë kwaliteit video's te neem, en hulle het ook sommige met hulle cellfone, jy weet, die klanke afgeneem, en dis amazing, ek was blown away met die kwaliteit van die klanke vooral, en ons het 'n fantastiese editor gehad, Nico Starris, wat toe al hierdie footage gevat het, en het toe geweef het in die music video. En dit het my baie, ek dink al gister toe ek nou deur het gaan en bykie die video kyk, met Sinead O'Connor se Scorn Not His Simplicity, wat het ook so mooi vastgevat het. Jana, wat is jou droom wat jy wil bereik met hierdie, is daar opvolg, is dit net bewusmaking, want ek dink dit is so sensitief gedeel, soos jy sê, dit is eintlik, is kinders half permanent in lockdown, want ek wil, hy is vastgevang in sy eie denkies, en wat hy partykeer nie eens verstaan, wat fout is nie. Wat jy graag sien moet gebeur met dit? Weet jy, the narrative has always been a powerful tool, jy weet, om enige iets oor te bring, en ek sê altyd, jy weet, ek was iemand wat nie geweet het hoe om op te tree, jy weet, as al mense in die omgeving is met speciale behoeftes nie, ek felt awkward, jy weet, en so ek is nie offended nie, ek wil graag met mense praat, en dier story vertel, en om die beauty te wys, en die humanity and beauty van special needs mense, wil ek hulle al in die skoene sit en wys what it's like, jy weet, en nie een story vertel van hopelessness en ach, arme ek nie, maar jy weet net, a story of hope. So die praktiese gedeelte daarvan is om 'n album te maak, 'n visuele album, met ander woorde 8 tot 10 snitte, en dan bypassende music videos daarvan, en het sal bykie verskillende topics wees, maar die selle hart, en dan aan die einde gaan ons nou soveel videomateriaal en muziek, om dan 'n kort documentary te maak, wat mense rarig bewus maak. Jy weet, jare gelede was die lefties, die left-handed community, was baie gestigmatized, jy weet, en mense het self gesê, oh, dit is van die duivel af, en mense was tot abuse, en gesê, jy weet, hulle is demon possessed, omdat hulle left-handed is, en daar was activist, wat
allerhande maniere gebruik het om mense bewus te maak. En vandag, today we celebrate lifties, jy weet, en dis die selfe type ding wat ek wil doen met Voice of the Speechless, to give people a glimpse into the lives of these amazing individuals. So Jana, net vinnig, die mense kan op YouTube gaan kyk, nee, en hulle moet net soek na Lonely Together. Yes, en dis onder Zia, Z-I-Y-A. Ja, dis onder Zia, die naam, ek sien, ek sal sommer weer gaan kyk, ek het dit gekyk en ek wil regtig vir mense motiveer om dit te gaan kyk, dit is so goed gedoen. Baie dankie dat jy nou so laat wakker gebly het, jy kan nou rustig gaan slaap, Jana, en nog steeds bly veilig ha, soos ek sê, like my in Amerika is daar nog baie moeilikheid, so baie dankie vir jou tyd. Ach, dankie vir jou, Jorne, en lekker dag vir julle. Alright, cheers.